Jou daaglikse CLF inspirasie. Skatte in die hemel. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar, waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Matteus 6 vers 20. Elke mens wil graag besittings hê. Ons werk hard om mooi klere, 'n lekker huis, goeie meubels en ook 'n spoggerige motor te kan besit. Die groot gevaar is dat ons so baie wil besit dat ons vergeet van die Here. Sommige mense dink met hulle geld kan hulle alles regkry en dat hulle God nie nodig het nie. Wat hulle vergeet is dat alles van God afkom. Die Bybel leer nou vir ons dat ons skatte in die hemel moet bymekaar maak. Hier op aarde gaan alles tot niet en ons kan dit nie eendag as ons doodgaan saamneem nie. As ons vir Jesus aangeneem het, hom dien en gehoorsaam, het ons reeds 'n skat in die hemel wat nooit sal vergaan nie. Kom ons bid saam. Dierbare Here, help my om hard te werk om vir my skatte in die hemel bymekaar te maak. Amen.